Paar maken my jou styls. Hierdie is ons geliefde koshuis van graad 9 tot 12. Ons huis weg van die huis af. Ons het baie pret en tradities en ons leef baie na by mekaar. Ons is baie trots om deel te wees van jou styls. Hierdie is een van ons matriekse kamers. In jou styls is jy graad 9 en 10, 4 of 2 in een kamer. En van graad 11 af is jy 2 in een kamer. Behalwe in matriek is jy VRL, kry jy alleen kamer. Ons kan self kies van graad 9 af saam wie in een kamer en in gang wil wees. Hier is ons moderne badkamers wat altyd skoon en mooi is. Hier is ons laafgegaan om met die beker in die hand kan kom ontspan. Hier is onder meer een ijsmachine en koffiestasie. Die voor die dinge gedeel en lekker gelaag. Hier is die tv-kamer waar jy kan sit en die is tv geniet as jy nou ook moet inblij. Hier is ons studiesaal. Ons het van kwart voor 7 tot 9 uur in die aand studie. Dan word kwartaalliks op meisies beloon met kamerstudie as jy by 'n sekere persentasie presteer. Ons het rekenaar geriewe vir take en navorsing met internet. Hier by Joosthuis eet ons 3 keer 'n dag soos konings. Ons open ook die oggend op die regte manier saam as 'n groep meisies. En op woensdagmiddag word ons bederf met heerlike nagereg.